OK, terug by die seun. Daar sit hy in daai varkhok, eet die varke se kos, tussen daai vark mis. Die laagste waar hy kan gaan, hy sê, nee, ek kan nie meer nie. Ek is fisies, emosioneel moeg. Hierdie lewe trap my, druk my en ek weet ek het al iets beter gesmaak. Ek sal teruggaan na my pa toe. En ons lees toe hy opstaan en hy loop. Die pa het elke dag so na hom gesmag. Toe die pa hom sien aankom, het die pa gehardloop. Daar was nie voorwaardes. Wow, hier is nou eers 'n klomp voorwaardes. Jy moet nou eers dit bely, eers dit bely. Inteendeel, die seun het 'n lang belydenis uitgewerk. Ek sal vir my pa sê, ek het teen u, ek het teen dit gesondig, dit en dit. Hy het 'n lang belydenis. En weet jy wat? Vir die mens is dit dalk belangrik vir jou eie vrede, maar dit is glad nie wat God verwag nie. Nee, toe hy nog begin te sê ek is jammer, toe soen die pa sy mond toe. Hy sê ek stel nie belang aan nie. Jy is terug. Ons is by mekaar, want ons was nog altyd een, maar nou is ons fisies by mekaar.